livre raté et de livre ons begeer. Nou kan ons zijn God geboren. So bly om vanavond hier te kan wees en die naam van die Here groot te maak en sy lof te besing. As jy Bybel saamgebring het, laai gerus saam met my in Handelinge 27 toe. Ons gaan daar so 3 of 4 versies saam lees. Hy sê van vers 22 af, hy sê, maar nou vermaan ek julle om moed te hou, want daar is hoegenaamd geen verlies van lewe onder julle wees nie, maar alleen van die skip. Want daar het in hierdie nacht by my gestaan een engel van God, aan wie ek behoort, wat ook ek ook dien. En hy het gesê, moenie vrees nie, Paulus, jy moet nog voor die keizer staan, en kyk, God het aan jou geskenk, almal wat saam met jou vaar, daarom hou moed manne, want ek glo God, dat het sal so wees, soos aan my gesê het. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n wonderlike voorreg om vanavond in die huis van die Here te kan wees. Dankie dat ons kan verklaar, Here, gaan nie oor ons, maar dit gaan oor U. Gaan oor die grootheid, die genade, die krag en die sterkte. Dankie dat ek weet, Here, dat U ons lief het. Dankie dat ek vanavond weet, Here, U is ons God en daar is niemand soos U nie. Aan U kom toe al die lof en al die eer en al die aanbidding van ons harte. Ons eer U daarvoor in Jesus wonderlike naam. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Kyk gou vir jou langs, jy sê vir hom, jy is veilig. Amen. Jy is veilig vanavond. Ek wil vanavond begin met die gedeelte van Paulus, wat op hierdie stadium en op een skip is, en terwyl hy op die skip is, verskyn een engel van die Here aan hom, en hy sê vir hom hierdie woorde, hy sê, die skip gaan skipbreek lei, die skip gaan sink. Dit is nie altyd lekker woord om te hoor nie. Ek weet nie van jou nie, maar ek het al baie keer van my omstandighede vergelyk met die skip. En dan denk ek, as ek net hierdie skip in die water kan hou, as ek net die regte rigting kan vat, as ek net kan keer dat hy op die rotse loop, as ek net kan probeer om dinge te verander, ek hoor so baie keer mense kom in my, en sê, pastoor, my huwelik is op die rotse, of pastoor, ons finansies is op die rotse, of daar is soveel dinge wat gebeur, en dadelijk kom hier die gedeelte by my, hy sê hier so, die skip gaan sink. Nou, dis nie lekker woord om te hoor nie, want ek het dadelijk daaraan gedink, ons dink as die skip sink, is het ok, as hy sê, solank ons allemaal lewe, maar as mense wat hulle werk verloor, as mense wat hulle inkomste verloor, as mense wat dit wat hulle gehad het verloor. En dadelijk kom het by my op, want Paulus skryf hier die woorde, hy sê hier so, hy sê vir hulle, ouwens, hou goeie moed, ouwens, hou moed, moet nie bekommerd wees nie, daar is een uitkomst, hou moed, dit maak nie saak hoe die omstandighede lyk nie, maak nie saak wat met die skip gaan gebeur nie, hou vir my moed, daar is dinge wat ons gaan deurkom. En dadelijk toe ek hier dan gaan sit en dink, toe dink ek, wow, dis bykie een moeilike woord om vir mense te sê, hou moed, terwyl die skip bezig is om te sink. Het is nie altyd makkelijk om vrouwens te sê, hou moed terwyl jy voel hoe jy besig is om in die water te moet inspring om te oorleef nie. Het is nie altyd makkelijk om vrouwens te sê, hou moed manne, dis net die skip, is nie ons nie. En dadelijk toe ek hier dan gaan sit en dink, toe dink ek, vir die ou wat materialistisch is, is dit een van die grootste probleme, wanneer die skip sink.
Vrou wat materialisties is, is dit seker een van die moeilikste dinge, wanneer die skip onder die water moet ingaan, wanneer hy alles verloor, wanneer daar niks meer oor is nie, vir hom is dit moeilik, maar weet wat, as jy in daar die omstandighede is, as jy daar is, is jou lewe ver meer belangrik as dit wat in die skip is. En daarom sê Paulus vir hulle hier die woorde, hou goeie moed manne, al gaan die skip sink, julle sal allemaal survive. Ja, ek het nogal gestrand toe leek en ek het seker laat, seker by 12 uur se kant, toe sê ek nou bykie rustiger en ek ontspan so bykie en ek sê die TV aan en hier kom een lekker story op oor Megalodon, hierdie haie. En dadelijk toe ek het sien, toe denk ek, ek wonder hoe moes Paulus hulle gevoel het om in die see te sien hoe die boot ondergaan en jy weet nie wat onder jou is nie, jy verstaan nie die gevare wat daar is nie, maar ek wil hê, jy moet vanavond onthou, dat maak nie saak wat met die skip gebeur nie, God sê, jou lewe sal ek spaar, God sê, ongeag die omstandighede, ongeag dit waardeur jy gaan, moet nie bekommerd wees nie, ek is nog steeds in beheer, ek is nog steeds die God, wat jou kan uithelp uit elke omstandighede, ek is nog steeds die God, wat kan voorsien, maak nie die saak wat nie. En Paulus sê vir hulle, hy sê, manne, een engel van die God wat ek dien, het aan my verskyn, hy het vir my gesê, ons gaan okay wees. Nou, as jy nie God saam met dien nie, en jy ken nie Godse krag, en Godse sterkte, en Godse genade nie, en ek sê vir jou, God sê, ons gaan het maak. Dan gaan ek vir jou vraag, het jy hoe opgemaak? Het jy gesien hoe lyk die storm en het jy gesien, die skip is bezig om te sink, het jy gesien, dat dit waarvoor ons geleef het, is bezig om onder ons weg te gaan? Sien, ek wil even het verstaan vanavond, want daar hier die manne wat op die skip gewerk het, het alles verloor in een oomblik, in een oogwink. En Paulus sê vir die manne, hier is nie die belangrikste nie, want God sê, hy sal julle leven spaar, ek weet nie van jou nie, maar baie keer in my omstandighede, het ek al baie keer gedink, en denk ek, Here, as hier die skip moet sink, vat my liever saam. Het sal makkeliker wees om, een makkeliker uitkomst te, het sal makkeliker wees om te sê, Here, as hier die ding dan ondergaan, laat ek maar saam ondergaan. Maar God sê nog steeds vir Paulus, hy sê, Paulus, ek is nog nie klaar met jou nie, ek is nog nie klaar met hier die manne nie, ek wil hê, jy moet verstaan, Paulus, daar gaan een dag kom, wat jy nog voor die keizer moet staan. As ek die vorige hoofstuk lees, dan sien ek dat Paulus was voor koning Agrippa, en terwyl hy bezig om sy saak te stel aan Agrippa, terwyl hy met hom praat en vir hom sê wat aan die gang is en hoe dit gaan, toe sê Agrippa iets wat my geweldig tref, hy sê vir hom hier die woorde, hy sê vir hom, Paulus, hy sê, jy het my amper geraak om 'n kind van God, om 'n Christen te word. Hy sê, jy het my amper beweeg, hy sê in vers 28, en Agrippa sê vir Paulus, jy beweeg my byna om 'n Christen te word. En dadelijk toe ek het lees, toe denk ek, shame, hier die man het die waarheid gehoor, en hy het alles gesien wat gebeur, hy het gesien hoe Paulus en Silas loskom, hy het alles verstaan, maar nog steeds kon dit om nie beweeg na God toe nie, kan ek het vandag vir jou sê, ek denk as daar een persoon is, wat vanavond, bid en sê, ach Heere, as hier die diens my maar liewers beweeg het, as hier die woorde my maar liewers beweeg het, dan sit koning Agrippa. Want hy het nie tot daar die besluit gekom, om 'n inkeer te maak na God nie, hy het nie tot daar die besluit gekom, om te sê, ek wil ook 'n kind van God wees. Hy sê vir hom, jy het my byna, amper beweeg. En ek wil vir jou sê, is wanneer jou skip ondergaan, dat ons baie keer verhard raak teen die dinge. Ons raak verhard teen God, ons raak verhard teen ons omstandighede.
dan dink ons, Here, ek verstaan nie hoekom hierdie goed moet gebeur nie. Maar weet wat, God het 'n plan vorentoe. Jy moet nie vaskyk aan dit waarin jy nou vashou nie. Jy moet nie vaskyk aan die omstandighede waarin jy nou is nie. Jy moet nie vaskyk aan die see of die storm of die boot wat besig is om te sink nie. God sê, jy sal met jou lewe daaruit kom. Die Bybel sê toe hulle uitspoel op die eiland van Melite, toe was het baie koud. En hulle het 'n vuur gemaak en terwyl hulle hier die vuur maak, toe vat Paulus hout en hy tel het op om na die vuur toe te vat. Een man wat in gevangenskap was, maar hy sê vir almal, moet nie worry nie, ons gaan het maak. Een man wat op die boot in boeie was, maar hy sê vir almal, moet nie bekommerd wees nie, God sê, ons gaan het maak, as ons net hier die storm kan kom, as ons hier kan oorwin, manne, hou net moed, moet nie opgee nie, moet nie terugstaan nie, moet nie ophou beklei nie, ons sal alles in ons vermoë probeer, ek weet, ons gaan nie die skip red nie, maar God sê, hy sal ons red. Ek wil vanavond vir jou sê, baie keer, dan kom mense by my, en ek sit hulle voor my, en sê hulle, pastoor, hoekom het God nie, my huwelik gered nie, en sê, want ek jou gered. Sê nie, pastoor, hoekom het God nie my finansiële krisis gered nie, want hy het jou gered. Was hy vir hom bekommerd gewees, oor die finansies, of die huwelik, of dit nie, maar wat vir hom saak gemaak het, was jy, wat vir hom saak gemaak het, is dat jy nog steeds, die deel daarvan was, wat vir hom saak gemaak het, is dat jy op die boot was. Toe Paulus, hier staan, op die eiland van Melite, en hy gooi, die hout in die vuur, toe pik een slang om in die hand, dadelijk sê allemaal, wauw, hy moes een slechte ou gewees het. Hy was in gevangenis op die boot, skip het skipbreek gelijk, weet nie hoe het hy uitgekom nie, want hy het op die strand gekom met sy boeie aan, nou gooi hout op die vuur, en as hy hout opgooi, dan pik een slang om nog, wat kan nog verkeerd loop? Ons is moest die mense wat daarin glo dat, as dinge verkeerd loop, dan loop alles verkeerd. Kan ek vanavond vir jou sê, wanneer alles verkeerd loop, moet jy weet, God's besig om jou voor te berei vir iets. Paulus, moet nie bekommerd wees nie, jy gaan hier die skip se breek, jy gaan, as hier die skip ondergaan, gaan jy dit maak, want jy moet nog voor die keizer verskyn. Heer het om niks gesê van die slang nie. But it was a part of his journey. Dit was een deel van wat met hom moes gebeur. Kan ek het vanavond vir jou sê, daar gebeurt baie keer dinge, en as ons naaks is, een ding verkeerd loop, is het 2, 3 goed wat na mekaar verkeerd loop. En dan baie keer kom ons en sê, ons verstaan nie, hoekom God hier die goed in ons levens toelaat nie. Kan ek het maar vir jou sê, hy is besig om jou voor te berei. Vir wanneer jy voor die koning moet verskyn. Paulus vat hier die slang, hy skud hom af in die vuur, en dadelijk sê die inwoners van daar die eiland, wauw, daar is een dodelike giftige slang, hy sal dit nie lang maak nie. Sien, ek wil hê moet dit vanavond weet, dat wanneer jou skip miskien nie inkom nie, of wanneer jou skip breek, wanneer jou skip sink, moet nie dink, is die einde nie. Want jy sien toe hier die man daar loop, en hy skud hier die slang af, dis daar een klomp mense wat teen hom praat en sê, hy gaan het nie maak nie, hy gaan het nie maak nie, he's gonna die. Wil hy maar dit vanavond hoor, want jy sien, is baie keer in ons omstandighede wat ons besluit moet maak oor wat God gaan doen. Stoor, waarvan praat jy? Gaan ek God vertrou met my hele hart, my hele siel en my hele wese? Gaan ek op God staan en sê, al het die skip gesink en al het die slang my gepik? Hierdie is nie die einde nie. Gaan ons ook al op die trappie sit en sê, ach wat,
what must be, must be. Sien, ek wil vanavond vir jou sê, te veel mense loop met hierdie mentaliteit rond van, ach, ek sal ongeluks voel, of dinge loop net verkeerd, pastoor, ek sê, ek is al gewoon daan. Kan ek het maar vanavond vir jou sê, ek is nie gewoon daan nie. Want toe Paulus daar die slang in die vuur afskit, toe gebeur daar iets in sy binneste. En ek wil begin klaarmaak, want jy sien, al is die skip besig om te sink, en al kyk allemaal na jou toe, oor wat gaan jy doen? Kan ek het maar vanavond vir jou sê, dit was nie Paulus' verantwoordelikheid, jy soos die skeepskaptein sê. Maar hy gaan na die kaptein toe, die slegste onder allemaal, die ou wat in boeie sit, die ou wat vastgemaak sit, hy kom by hulle en sê, ouwens, moet nie bekommerd wees nie, al sink die skip, we're gonna make it. Manne, ek wil hee, julle moet ophou om negatief en moedeloos te wees, hou goeie moed, we're gonna make it. Stoor, waarvan praat jy? Ek weet nie hoekom nie, maar ek moet vanavond vir iemand sê, hou moed, al lyk hier die skip gaan sink, al sit die slang nog in jou hand vas, hou moed, God's nog nie klaar met jou nie, He made you a promise, hy het vir jou gesê, hy sal jou nie begewe nie, hy sal jou nie verlaat nie, hou vas aan daar die belofte, sien toe, hy stap in hierdie slang, in die vuur afskud, baie van ons, sal sielkundig doodgaan. Stoor waarvan praat jy, het een ou gevat, en die slang het om gepiks, om jou skaapstekerkie. Nou, dis nie eers een vreselike giftige slang, hy het my ook al so'n shot gegee, toe ek op die plaas was, jy het hoofdpijn vir so'n 4-5 uur, en jy ok, toe sê hulle vir hom, my maat, hier is een van die giftigste slange, wat al seker is, 6 uur later, toe lê op een ventilator binnen in die hospitaal, bezig om dood te gaan, hulle kom by hom, hulle sê, hey man, ruk jou reg, het was een skaapstekerkie, sien, ek wil met het verstaan, ons is partij keer bezig om onszelf dood te maak met ons gedachte gaan, met dit wat ander mense sê, terwyl God sê, al pik een dodelike slang jou, jy het een afspraak, met die keizer. Moet nie op hom beklei nie, moet nie oorgee nie, jy het die afspraak met die koning. Die Bybel sê, dat Paulus het niks oorgekom nie. Hy het nie toegelaat, dat die gif van die slang sy lewe oorheers nie. Sien, ek wil even dit verstaan vanavond, daar is dinge wat jou brein oorheers op die oomblik. Vrees en bekommernisse en dinge wat jy voel, jy weet nie hoe jy gaan deurkom nie. Pastoor, hier is al water in die skipse boeg. Stuur, waar ek vanavond moet slaap, is daar al water, hoe gaan ons het maak? Ek kan nie waarborg, dat die skip het gaan maak nie, maar kan jou die waarborg gee, jy sal het maak. Want God, is een waarmaker, van sy woord vanavond.
Ek het hierdie week gehoor van 'n maatskappy wat 2 weke terug, 'n maatskappy wat 'n geweldige lot van sy mense geretrench het. Afdeling toegemaak en dadelik kom die ding, wat gaan hierdie ouens doen? Kan ek dit maar sê? But God already made provision before the ship was sinking. Sien, as jy verborgen is in hom, kan die skip maar sink. Kan jy op die eiland uitspoel en allemaal kan dink, there's nothing left. Maar sien, ek het niks gehad om te verloor toe ek opgeklim het nie, so ek het niks nou om oor te huil nie. Maar wat ek het, het saam met my gekom. En dis Jesus. He made a promise. He seen to Paulus daar staan te sê, my God het die belofte gemaakt. Maar ouwens, moet nie laat julle mind julle oorheers nie. Hou goeie moed. We're gonna make it. Elke hoof gebuig, elke hoof gesluit. Ek wil hier niemand moet rondkyk vanavond nie. Want jy sien, miskien ergens in jou leven vanavond, miskien jou finansies, jou huwelik, jou verhouding met jou kinders, maak nie saak waar nie, is daar ergens een skip wat jy voel, is besig om te sink, en jy weet nie hoe gaan jy dit maak nie. Ek wil vanavond vir jou sê, hou goeie moed, hou moet die skip sink, jy gaan dit maak. Sê vanavond hier sit en sê, Heere, ek sal die skip opgee. I'll give it all up. Maar Heere, ek moet dit maak vanavond. Steek op jou hand na God toe. Ek wil graag saam met jou bid. Dankie vir die hande wat reg oor die gehoor opgaan. As jou hand opgesteek het, sal jy saam met jou opstaan, asseblief. Ek wil graag saam met jou bid. Onse God, en hemelse Vader, ek kom vanavond na u toe, Heere, ek kan sien hoe party mense se skip besig is om te sink. Kan sien hoe hulle vashou en vastklou aan die laaste goed. Probeer om net te oorleef vandag, Heere. Maar ek dank God, hy het 'n plan vorentoe met elkeen van ons. En ek wil vanavond kom en sê, Heere, hier's ek. Hou pen die slegste onder die slegstes. Misschien het ander al gesê, oh, hy's sleg. Misschien het ander al gesê, hy gaan het nie maak nie, miskien het ander al gesê, hy is useless. Miskien het ander al gesê, hy gif gaan hom doodmaak. But God has got another plan. Heer, ek wil vanavond kom en sê, of die skip sink of nie, of die slang my pik of nie, I don't care. Ek weet, God het 'n plan. Ek weet, God het 'n toekoms. Ek weet, hier is hier die einde nie. He will pick me up. Heer, ek wil vanavond kom en sê, aan u kom toe, al die lof, en al die eer, en al die aanbidding van my hart. Ek wil vanavond kom en sê, Heer, ek gee oor in totaliteit. Heer, ek gee oor, want ek weet, hoe moet die skip sink,
sal U my bewaar. Here, ek wil U loof, ek wil U prijs, ek wil U verheerlik vanavond, en net sê, dankie Here, vir dit wat U vanavond in my hart en in my lewe doen, in Jesus wonderlike naam. Amen en amen. Ek kan die sitplek neem. Terwyl my muziekspan na vore kom, wil ek een laaste gedagte met jou deel. En hulle het die ou gevat wat was my verskriklik interessant. Hulle het die ou gevat en hulle het die yster rooi warm gemaak, waar die ou staan en kyk hoe hulle die yster staan en warm maak, maar hulle het verf gemeng wat precies lyk soos hier die yster wat warm is. En hulle vat hier die yster wat koud is, en hulle druk dit teen hom, so onder teen sy been. En weet wat gebeur? Daar vorm 'n blaas. Want die brein sê, hy het gebrand. Die brein sê, hy het het gesien. Hy het gesien hoe maak hulle die yster warm. Hy het gesien wat gaan kom. En hulle druk 'n yskoue yster teen hom en hy brand te blaas. En daarom wil ek vanavond vir jou sê, pas op dat jou mind nie jou vijand word nie. Pastoor, wat probeer jy vanavond sê? Ek het nie vir jou die antwoord nie. Die skip gaan dalk sink, maar God sal jou nie begewe nie, en hy sal jou nie verlaat nie, want hy het 'n plan met jou vanavond. Amen, dankie Willem. So, ons kan allemaal opstaan vir 'n laaste lied, broers wat gaan help met offerandes, jylle kan ook na vore toe.